In deel 1 van Eva Nodee se reis tussen die noordelikste punte van Suid-Afrika se kuslyne, vertel hy hoekom die see 'n vrou is, ontdek hy 'n skioord in die Karoo en 'n klein reus in Orania. Port Nolloth is waar ek die eerste keer kennis maak met die ysige Atlantiese Oseaan, maar is 84 km noord in Alexander Bay waar my reis eintlik begin. Van hier af is die plan om oos te hou, dwars oor die land, agterpad langs tot in Kosi Bay. Van hoek tot hoek in 'n denkbeeldige lyn deur die land. Ek hoop om so 'n deursnit van die land se mense te ontmoet. En is dikwels in die klein dorpies op die agterpaaie waar dit gebeur. Op Pella staan daar 'n kathedraal gebou met klei en sand uit die rivier en wat met ossewaans aangery is. Suster Johanna Catharina, geklee in vleklose wit, wys my rond. In kenmerkende Namakwa Afrikaans vertel sy my van die dorp en sy mense. Hulle het die eerste Frans die werkers het 1882 gekom. Eintlik dit was al voor dit was hier al 'n klein protestantse gemeente, die Rhenish Church. Maar van die leraars het toe weggegaan, daar was ook baie probleme en so. Toe hulle het weggegaan, toe was die mense sonder enige herder hierso. En toe die biskop van Kaapstad is nou na Frankryk gegaan om hulp te kry om te kyk of daar die mense is wat hier sal kom werk nie. En Vader Brison het toe vir Vader Simon met medewerkers en nog susters gestuur om verder aan te gaan hier op Pella. Prometheus Adams en Henry Basson sit in die koelte. Albei is boorlinge van Riemvasmaak. Henry se tande is effe te groot vir sy mond, maar dit maak sy glimlag groot en joviaal. Prometheus is 'n storieverteller en sy Afrikaans is 'n ritmiese Namakwaland staccato. Toe ek net na jou dis al donker, ek het net na by die huis gekom, maar daar is die huis. Toe die klippie die my, is gepoeitjie, toe val die water op die grond. Nou my ouers moet nog ergens geval. Jou my maak om slat met daai aan, daar. Ek is jong tot almal. Toe is ek in die nag weer terug. Toe moet ek in die water. Die emmer moet vol moet. En toe moet ek terugkom, toe moet ek moet hier so maak. Niks, jong, so waar is vet, ek eerst wat daar gestel. Die kun jy ook een opa vir my. Die opa het daarna die put gebeur. Lees die Mei-uitgawe van Wegry vir die eerste deel van die storie en dan sal Ewan se reis reg oor die land in Junie maand se Wegry by Kosi Bay eindig.